Goeiedag, Stronghold Unlimited. Ek hoop het gaan baie goed met julle so op hierdie Sondag. En dit is weer tyd vir die Sunday Reflection. En ek wil vandag weer ietsie met julle deel oor my skoonsis. Soos meeste van julle weet, het sy die laaste 6 maande stryd gevoer teen terminale longkanker. En ja, skoonsis is donderdag aand 11:00 is skoonsis oorlede. Skoonsis is huis toe. Sy is na haar vader toe. En daar is 'n teksvers wat ek met julle wil deel, wat 'n stukkie goeie nuus is, wat ek met haar en my vrou gedeel het. Ek het in die laaste maand, so 'n bietjie langer as 'n maand voor sy donderdag oorlede is, het ek vir hulle gesê, kom ons fokus op die goeie nuus van Jesus. Sy het net voor dit slegte nuus gekry, dat die kanker maar weer besig is om te versprei. Toe sê ek vir haar maar, en vir hulle, vir haar en my vroutjie, kom ons fokus eerder op goeie nuus. En een van die teksverse wat ek met hulle gedeel het, as deel van die goeie nuus, was Jesaja 12 vers 2, en ek wil dit graag vir julle lees. Dit sê, God is my redder, ek vertrou op hom, ek is nie meer bang nie. Die Here my God is my krag en my beskerming. Hy is my redder. En wat ek toe met hulle gedeel het, en wat ek vanaand met julle ook wil deel, is dat die woord redder kom 2 keer in daai teksvers voor. Dit begin met God is my redder, en dit eindig met hy is my redder. 2 keer word die woord redder gebruik. En as mens gaan kyk na die oorspronklike taal, die woord wat daar gebruik word in die oorspronklike Hebreëus is Yeshua. Ek dink dis 'n woord wat ons al almal gehoor het, 'n naam van Jesus. Maar ek wil net vir julle gou-gou sê, wat beteken daai woord, 'n redder, of dan Yeshua alles. Dit beteken avenging, dit beteken defend, dit beteken deliver, dit beteken help, dit beteken preserve, dit beteken rescue, dit beteken to be safe, dit beteken bring salvation, dit beteken save of savior, en dit beteken get victory. En vir my voel dit al hierdie goed, meeste van hierdie goed het waar geword vir my skoonsis, toe sy donderdag aand oorlede is. In die eerste plek is sy gered en verlos van haar kanker en haar pyn en haar lyding van die laaste tydjie want toe was die pyn en die lyding erg. Maar Yeshua, haar redder, het haar kom red en haar kom verlos van dit. Maar nog 'n ding wat vir my mooi waar geword is, sy het die oorwinning gekry oor die dood, want sy lewe, al het sy gesterwe, en sy het eintlik so mooi en so rustig gesterwe, en ek het weer gesien dat gelowiges sterf anderste as ongelowiges. Soveel van hierdie betekenis van die woord redder, Yeshua, het vir my waar geword in haar lewe, en ek het gesien weer eens hoe amazing is die redder wat ek en jy dien, en hoeveel betekenis hierdie woord het, en hoeveel betekenis daar in die naam Yeshua is. So ek wil vanaand vir jou bemoedig, miskien het jy redding nodig, miskien sit jy in 'n situasie en jy het regtig die redding van hierdie redder nodig. Dan wil ek jou kom bemoedig om op hom te vertrou, uit te roep na hom. Hy is regtig ons redder. Hy is Yeshua, ons redder, en uit elke situasie kan hy ons red. So ek wil jou daarmee bemoedig, en mag jy regtig ervaar as jy sy redding nodig het, wat sy redding het ook al is, dat jy dit sal sien en sal ervaar. Baie seën vir julle, wonderlike week vir julle, en ja, baie, baie blessings. Ons praat weer. Totsiens.